Goeiemôre. Ek sal vir die eerste bid. Dankie, liewe Here, dat ons hier so mag wees. Dankie vir die nuwe oggend. Dankie dat jy ook vandag wil praat. Ek is baie dankbaar dat jy ons sulke goeie geleenthede gee om na jou te soek, om na jou verder te kan gaan, en dankie dat jy ons leer elke oggend wie dit is om na jou te soek, wie jy is, en ja, ek bid vir jou dat jy hierdie woord seën en dat jy net my kan gebruik. Amen. Ja, Genesis 8:22. Solang as die aarde bly voortbestaan, sal daar saaiing en oogst wees, ryp en hitte, somer en winter, dag en nag. Die herfst is stadig aan besig om in te skakel. God het die wêreld geskep sodat nie vir ewig dieselfde fase bly nie. Daar is somer en winter, groei en rus, saai en maai. Hierdie ritmes is deel van die skepping en is in God se hande. Ons lewens volg ook nie altyd dieselfde patroon nie. Prediker 3:1-2 sê: vir elke saak is daar 'n tyd, en vir elke aktiwiteit onder die hemel is seisoen. Dit word gevolg deur 'n wye verskeidenheid lewensstadia. 'n tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterf. 'n tyd om te huil en 'n tyd om te lag. 'n tyd om te soek en 'n tyd om te verloor. Die Bybel maak dus duidelik dat nie elke fase van ons lewens dieselfde hoef te wees nie. Daar is tye wanneer geloof vir ons maklik kom. Ons geniet dit om te bid, ons neem plesier in die lees van die Bybel en voel naby aan God. En dan is daar ander tye wanneer ons dit moeilik vind om presies dit te doen. Ons bid minder, voel nie God se teenwoordigheid nie en wonder dalk hoekom ons so min in ons voel beweeg. Sulke tye kan soos 'n geestelike winter voel. Maar voordat die winter kom, is daar herfst. Herfst is 'n tyd van oes, maar terselfdertyd 'n tyd van loslaat. Die blare verander van kleur en val uiteindelik op die grond. Dit is deel van die herfst, dat dinge tot 'n einde kom. Ook in ons eie lewens is dat dinge wat ons moet loslaat. Gewoontes, idees, planne of dalk selfs dinge wat eens goed en belangrik was, maar nie bedoel is om vir ewig te duur nie. Loslaat voel eers dikwels soos 'n verlies, maar nie alles wat wegval is sinloos of verlore nie. Jesus sê in Johannes 12:24: Voorwaar, ek sê vir julle, tensy 'n koringkorrel aan die aarde val en sterf, bly dit alleen. Maar as dit sterf, dra dit baie vrug. Die koringkorrel moet sy voormalige vorm verloor, sodat iets nie tot stand kan kom. In ons lewens kan God ook deur die dinge werk wat ons moet loslaat. Wat vandag soos 'n einde lyk, kan deel wees van dit wat later vrugte dra. Ons hoef dus nie aan elke verlede seisoen vas te klou nie. Daar is dinge wat hulle loop gehad het en wat ons in God se hande kan laat. Die herfst herinner dat ons daaraan dat loslaat deel is van die lewe en dat nie elke verandering 'n verlies hoef te wees nie. En dan kom die winter. In hierdie tyd van die jaar lyk 'n boom dikwels kaal of leweloos. Tog bly dit voortleef. Daar gebeur baie onder die oppervlak, selfs al kan ons dit nie sien nie. Miskien is dit ook 'n belangrike beeld vir ons geloof. Daar is tye wanneer ons baie min voel, baie min sien en die indruk kry dat niks gebeur nie. Maar net omdat ons geen groei kan sien nie, beteken dit nie dat God niks doen nie. Daniël 2:21 sê: Hy verander tye en seisoene. Hy sit konings af en stel konings aan. Hy verleen wysheid aan die wyse manne en kennis aan dit wat insig het. God ken die verskillende stadiums van ons lewens. Ons hoef dus nie altyd te verstaan hoekom
hoekom ons deur 'n bepaalde fase gaan nie, of hoe lank dit sal duur. Ons kan vertrou dat God daar ook teenwoordig is. Jeremia 5:24 pas ook hierby. En hulle het nie in hulle hart gesê nie, laat ons tog die Here onse God vrees, wat reën gee, vroeë reëns en laatreëns, op hulle tyd, wat vir ons die vasgestelde weke van die oes in stand hou. Dit beskryf hoe God reën gee, die vroeë en laatreëns in hulle seisoen, en die aangewese weke van die oes onderhou. Groei kan nie afgedwing word nie. 'n Boer kan saai en die grond bewerk, maar hy kan nie vir homself bepaal wanneer die reën sal kom of wanneer die oes ryp sal wees nie. Psalm 1:3 neem ook hierdie beeld op. En hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie. En alles wat hy doen, voer hy voorspoedig uit. Die persoon wat op God vertrou, word vergelyk met 'n boom wat sy vrugte op sy tyd dra. Nie voortdurend en nie onmiddellik nie, maar op sy eie tyd. Dit roep ook Jesus se woorde in Johannes 15:5 in gedagte. Ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. 'n Tak hoef nie voortdurend op sy eie vrugte te dra nie. Wat saak maak is sy verbinding met die wingerdstok. Miskien is dit 'n belangrike gedagte vir ons ook. Ons roeping is nie om die heeltyd sigbaar te groei of om te alle tye sterk te wees nie. Wat saak maak is om aan Christus gekoppel te bly, selfs wanneer ons op die oomblik nie veel kan sien nie. Ons verwag soms van onsself om te leef asof dit altyd somer is, dat ons altyd vrolik, gemotiveerd moet wees, God se teenwoordigheid moet voel en moet weet waarheen ons pad lei. Die Bybel skilder 'n ander prentjie. Daar is verskillende seisoene. Seisoene van groei, maar ook seisoene van loslaat en wag. Seisoene wanneer ons duidelik kan sien en seisoene wanneer al wat ons kan doen is om te vertrou dat God aan die werk is. Miskien gaan jy nou deur 'n tyd soos hierdie. Miskien voel jou geloof nie tans baie sterk nie. Miskien moet jy iets loslaat, al weet jy nog nie hoekom of wat daarna sal kom. Miskien lyk dit op die oppervlak nie of daar baie gebeur nie. Maar dit beteken nie outomaties dat God niks doen nie. Herfs is nie 'n tyd van verlies nie. Winter is nie die einde van die lewe nie. Albei is deel van 'n groter siklus. En daarom hoef ons nie elke fase van ons lewe dadelik te verstaan nie. Ons kan vertrou dat God teenwoordig is, selfs in daardie tye wat ons self nie kan sin maak nie. God is nie die God van ons geestelike lente nie, hy is die God van elke seisoen. En daar's nog een vers. Ons leef nie by geloof, nie by gesigte nie. Ons leef by geloof, nie by gesig nie. Dis in 2 Korintiërs 5:7 en ek dink dit was baie lekker vir die einde. Ek sal nog bid. Here, jy weet van hierdie dag en jy het hierdie dag gemaak en jy het ook hierdie week en hierdie seisoen gemaak. En ek bid dat jy ons oë oopmaak vir wat jy vir ons het en wat jy vir ons bewys en tensy weet ons nie wat jy nou met hierdie seisoen bedoel in ons lewe, want ons is nie die skepper nie, man. En ek bid dat jy in ons harte kom en dat jy ons bly maak en dat jy vir ons net wys wat wie jy is en hoe jy werk en ek bid vir elkeen dat jy vir hulle wys wat jou plan is en ek bid net dat jy vir elkeen van ons wys hoe jy werk. Amen.